Armin, jy staat vir my iets wat ek vir lief is, sy passie. Okay, so hy doen net het verhaal, ek doen ook soos mense en dinges daar, en dinges so. So as ek lief geef, moet ek ons vir alle gemeen. Hey, hey, hey! As jy 'n miljonair wil word, moet jy leer vanaf 'n miljonair.